sondes het sy aangesig vir julle verberg, sodat hy nie hoor nie. Ja, die waarheid word vermis, en wie afwyk van die kwaad word geplunder. Toe het die Here Jahwe dit gesien, en dit was verkeerd in sy oë dat daar geen reg was nie. En hy het gesien dat daar niemand was nie, en hom verbaas dat niemand tussen bytree nie. Daarom het sy arm hom gehelp en sy geregtigheid het hom ondersteun. En hy het geregtigheid aangetrek soos 'n pantser, en die helm van heil was op sy hoof. En die klere van wraak het hy aangetrek as kleding en hom gewikkel in die ywer soos in 'n mantel. Volgens die dade daarmee ooreenkomstig sal hy vergelde grimmigheid aan sy teestanders, vergelding aan sy vyande, aan die eilande sal hy die loon vergelde. En hulle sal die naam van die Here Jahwe vrees van die westekant af, en sy heerlikheid van die opgang van die son af, want hy sal kom soos 'n saamgeperste stroom wat die asem van die Here Jahwe aandrywe. Maar vir Sion kom hy as verlosser, en vir die wat in Jakob hulle bekeer van oortreding, spreek die Here Jahwe. En luister hierdie, daar's 'n stukkie hierdie belofte. Wat my aangaan, dit is my verbond met julle, sê die Here Jahwe. My gees wat op jou is en my woorde wat ek in jou mond gelê het, sal uit jou mond nie wyk nie, en ook nie uit die mond van jou kroos en uit die mond van jou kroos, sê die Here Jahwe, van nou af tot in ewigheid nie. Wat 'n lieflike woord. En ons dank hom dat hy ons so bederf met kosbare woord, dat ons hom kan aanbid en al die lof en die eer bring in hierdie lieflike môre. Kom ons bid saam. Vader, dankie. Dankie vir u liefde en u trou, en u ons so seën met 'n heerlike woord uit die Vaderhart uit. Dat ons vanmôre ons opnuut net neerbuig in aanbidding voor u en vir u dankie sê vir die kosbare woord en beloftes waarmee ons seën en ons vandag dra en ons nader trek aan u en ons neerbuig en u al die lof en die eer bring van die opgang van die son tot by sy ondergang. In Yeshua naam. Amen en amen. Geseënde dag, geliefdes. Wees veilig. Ons praat weer as Vader wil en ons lewe.